wat in 'n digitale era kinders moet grootmaak met selfone van scratch af. En ons self het nie groot geword met selfone van scratch af nie. En ek dink dit is 'n uitdaging want jy kan nie staat maak op goed wat jy al geleer het toe jy 'n kind was rakende digitale devices ensovoorts nie. Hallo. Reg julle, ek gaan net gou 'n paar praktiese reëlings tref. Natasha, laat hy gou vir ons hallo sê. Hallo? Dit is skaam. Ja. Reg, gaan gou 'n paar praktiese reëlings vanaand. Ons glad nie 'n formele storie nie. Asseblief vra ons gaan tyd op die einde ook vir julle op sy sit dat ons julle vrae kan beantwoord. Dis werklik die hele idee van vanaand is dat ons onduidelikhede vir julle duidelik kan maak. Al uitdagings wat julle ervaar kan aanspreek en oplossings vir julle bied. En ons gaan ons beste probeer om aan die einde al daai vrae vir julle te beantwoord. Dan gebruik ook asseblief die chat funksie of die klets. Wat is dit? 'n kletsboks? Afrikaans. Kletskamer. Die wat? Die kletskamer. Die kletskamer. Ons gaan probeer om ook so tussenin julle vrae te beantwoord. En dan ook, as julle net asseblief vir nou julle video ook kan afsit. En dan... Ek gaan share en begin. Ja, dat ons begin. Die sound is aan, daar sy. Het ek nou regteen geshare? Ja. Alright. Alright, welkom by die eerste Wolkskool Ouer webinar. Marisa, jy kan begin. Jy gaan ons. Reg julle, ek wil net eerstens begin met dat daar is 3 steunpilare wat die sukses van ons kinders in skoolverband bepaal. Nou, dit is op die einde van die dag ons as ouers, laat seker maar so aangaan ja. En die betrokkenheid van ons as ouers in die skool. Nou, daar's 'n fyn lyn van betrokke wees en te betrokke wees. Dit vir hulle doen of betrokke wees om te ondersteun. Dis nog iemand wat ek net gaan inlaat. En dan sit natuurlik die onderwyser wat die ander pilaar is, wat of dus die skool ook dan as makro-omgewing en dan ons leerders en ons kinders. Nou ons praat soos Lampies gesê het vanaand as onderwysers en as ouers van dogters met julle vanaand. So onthou dat daar hierdie 3 steunpilare nodig is vir jou kind om sukses op skool te behaal. Okay, Lampies kan aangaan in die volgende een toe. Nou dan is daar natuurlik op die einde van die dag die heeltyd 'n wisselwerking tussen hierdie 3 steunpilare. En is 'n konstante wisselwerking. En dan die belangrike ding hier is daar moet wederwysige respek wees tussen ons en die onderwysers en ons as ouers en dan die skool ook. En dan wil ek amper vir julle sê, hou die spreekwoordelike onderwysers se kroon op hulle koppe, want wanneer jy 'n onderwyser in enige hoedanigheid met jou kind gaan bespreek, dan gaan dit 'n effek op jou kind se ingesteldheid ten opsigte van daardie vak hê. So wees versigtig wanneer 'n mens jou onderwysers voor jou kinders bespreek. Okay, Labbies volgende een. En dan natuurlik net daai toon met respek vir mekaar. En dan op die ou einde van die dag moet ons die verlengstuk wees. Die skool en ons as ouerhuis of ons as ouers is 'n verlengstuk van opvoeding. Dit geskied by die skool en dit geskied by die huis. En op daardie manier maak ons mekaar se las, mekaar se las ligter. Want op die ou einde van die dag wil ons tog hê ons kinders moet toekomsgerig wees. Okay, Lampies volgende. Want statistiek toon, en julle hierdie het my hare laat reis, is dat 70% van ons 2019 graad 1, en dis wat statistiek bewys, gaan 'n werk betree wat nog nie bestaan nie. So nog te meer kan jy dink wat se verantwoordelikheid rus daarop 'n onderwyser se skouer. Maar as ons as ouers sin ook, want weer eens, ons moet ondersteun om die las vir die onderwysers ook ligter te maak. Sodat beide, al daai 3 steunpilare kan verseker, daar's nog mense wat wag. Ek sal hulle inlaat. Ja, laat hulle, ek gaan hulle gou skies.
daai 3 steunpilare saamwerk om op die ou einde van die dag ons kinders toekomsgerig te maak. Nou, julle is bevoorreg dat julle skool Wolkskool aangewend het en ons gaan vanaand vir julle verduidelik hoe om te Wolkskool, hoe om van hierdie geleentheid gebruik te maak om dan op die einde van die dag ons kinders kreatiewe denkers te maak. Globale burgers, maar tog op die ou einde van die dag hulle plaaslik begrond. Ekskuus nog iemand. Okay. En dan gaan ek afsluit net met, en as verskoon die Engels wanneer jy die skryf, is at the end of the day, the most overwhelming key to a child's success is positive involvement of parents. Reg. Dan. Goed. Ek weet julle hoe om hande te klap op Zoom. Ek weet ook nie, maar stuur al vir my in die chat daarom net 'n klap. Hande klap. Kom julle. In die kletskamer. Das sy. Dankie, ek het een. Goed nou, dan wil ek net sê, ons weet ook dat, maar nie baie dankie. So ons het, maar dankie, nog 'n hande klap, hulle weet om hande te klap op Zoom, dankie julle. Goed, ons het aan die begin van die jaar redelik stelselprobleme ondervind en julle weet ook as ouers dat met enige groei is daar groeipyne wat daarmee gepaard gaan. So ons weet op 'n stadium was daar probleme met van die video's, dankie vir nog 'n handeklap. Was daar probleme met die aflaai van werkkaarte, werkboeke van die video's by nie speel nie. So onthou net dis alles deel van die groeipyne want ons is besig om groot stelsel of groot platform ontwikkeling te doen. So daar kom nog goeders, nog iemand. Maar met dit kom daar natuurlik hierdie groeiprobleme. So asseblief wees geduldig, ons het die meeste hiervan uitgesorteer in ons werk, eerlikwaar die ontwikkelaars werk in die aande hier aan wanneer die verkeer op die platform die minste is of dan oor naweke sodat ons julle nie in 'n moeilike posisie stel of dat daar werk is wat nie gedoen kan word nie. So ons vra eerstens net om verskoning hiervoor. Reg, Lampies, ek dink nou is jy aan die woord. Yes. Alright, julle maar die groot ding is ons is vanaand hier om nie te praat oor hoe stelselprobleme, die skole affekteer nie, maar wel oor die probleme wat by die huis plaasvind. En ek wil vir julle net 'n kort videoetjie gou wys en hopelik identifiseer julle dalk hier en daar 'n probleem en ons gaan hierdie probleme probeer aanspreek vanaand. Dit is hoekom ons hier is om te kyk nie net wat is Wolkskool nie, ons gaan 'n bietjie na die platform kyk, maar dan ook hoe Wolkskool kan help met van die probleme wat ons in hierdie video gaan sien. Laat weet net maar hierso of jy die klank hoor. It's challenging, demanding, and takes a whole lot of work. And it can be hard on your kids, too. Jeez, Brick, what do you got in here? This thing weighs a ton. Well, I told you. There's been a measurable increase in workload now that I'm in 3rd grade. It's really cutting into my reading time. Hey, chicken nuggets, fried popsicle sticks. Oh, an ant farm. I'm sorry, ant cemetery. Got a D on your math test? You don't get D's. What are you gonna do? I'll tell you what you're gonna do, Brick. You're gonna study. Math is very important in life. You use math in everything. Oh, even I can't say it like I believe it. Hey, look at this, a D. Axel, get in here. This is Brick. Really? What happened, buddy? You don't get D's. I'm gonna count on you to pull up the family average. I'm reading at an 8th grade level. Why can't I please you people? Just reading isn't going to get you into college. Well, I'm not going to college. I've decided to live with you guys forever. Well, Mike, you know what this means, don't you? Oh, jeez. We're going to have to help Brick with his homework. In our house, helping with homework is something that's never gone well. Write it down. Write it down. Why aren't you writing it down? Whatever you want, I don't care. It's not my homework, it's your homework. Well, this
this time we're just going to have to make it fun. Write it down. Write it down. Why aren't you writing it down? That's not how Ms. Rinsky told us to do it. Well, how did she say to do it then? I don't know. Just write it down. We're supposed to show our work. You didn't do any work. I did. You should show her a picture of me. Are you sure there's not some other instructions that were sent home or something? Something you might have lost? Oh, yeah, you know what? There is. There's a big old pack of instructions with all the answers to everything we ever want to know, and I've been hiding it from you. Well, go get them. Alright, so ek hoop julle het ook soortgelyk. Laat weet in die chatgroep as julle soortgelyke probleme al by die huis beleef het. Maar dit is eintlik wat ek vinnig op wil praat is presies die video. Is presies hoekom Wolkskool eintlik tot stand gekom het. Is die Wolkskool visie. Nou, soos julle gesien het, daai klomp frustrasie en sovoorts, het julle wat so skole al Wolkskool skole is al een stapie nader aan om ons visie te kom jy sê reg te kry, en dit is om 'n omgekeerde onderrigmodel. En dit is waar in plaas van dat die kinders huiswerk by die huis doen, kry hulle die inhoud van by die huis. So sy huiswerk gaan wees om 'n video te kyk en dan dis die notas te neem sodat môre as hy in die klas instap, hy dan nou hulle die actual huiswerk doen, sodat die frustrasie by die skool plaasvind van hy verstaan nie die werk nie, eerder as wat dit by die huis plaasvind, want almal kan 'n video kyk en dan notas neem, alhoewel daar's ook 'n bietjie meer as net dit, maar dit is die beginsel waarop ons dan nou kom om. Inflipping is dan nou die volgende, is ook 'n tipe omgekeerde leer, dit afhangend van die, hoe kan mens amper sê, die digitale toestelle beskikking tot die skool en dan nou ook die sosio-ekonomiese milieu van waar die skool gelees, afhangend van of almal by die huis die video sal kan kyk of nie. Maar dit is die visie van ons Wolkskool. So ons gaan nie baie daaroor praat nie, maar hopelik een van die dae word jou kind se klas omgekeer waar die huiswerk is dis dan nou net 'n kort videoetjie wat hy vir huiswerk moet kyk eerder as om alle lange somme by die huis te moet doen. So wat is die voordele? Ons het gaan kyk na watse voordele trek jy as kind? Watse voordele kry jou kind deur net bloot Wolkskool te doen? Soos byvoorbeeld as jou kind spansport doen of as hy atletiek doen wat individuele sport is, daar is ander vaardighede wat hy aanleer sonder dat jy weet hy leer hierdie tipe goeters aan. En die een vaardigheid wat bitter belangrik is aanlyn leervaardighede. So as jou kind Wolkskool gebruik en ons gaan later kyk na die hoes en hoekoms, is een groot belangrike ding is die aanlyn leervaardighede. Jy leer 'n kind hoe om aanlyn te leer. Nou baie tyd en baie van ons kinders spandeer baie tyd aan die grootste klomp nonsens op YouTube en sovoorts. Ek is skuldig, ek het al menigmale my eie kinders laat YouTube kyk. Maar dis die probleem is ons wil hulle kry om funksionaal, hoe sê hulle functional, soos om wanneer hulle aanlyn is, hulle iets produktiefs kan doen en hulle moet leer hoe om aanlyn te kan leer, en Wolkskool help met dit. Ons het die digitale vaardighede, so hulle leer digitale vaardighede aan, nie net hoe om op 'n foon nie, ons sal nou wys ook hoe Wolkskool die app werk, wat hulle dan kan gebruik, maar ook gewone hoe om op 'n rekenaar te kan tik. Snaaks genoeg, nou die dag sit ek my dogtertjie neer, sê ek moet tik vir my 'n brief, want sy kan, jy weet, daar duime kan so gaan, maar hulle weet glad nie hoe om op 'n keyboard te kan tik nie. En dan leer om notas te neem, dis 'n baie belangrike vaardigheid om actually 'n video te kan kyk en dan ook notas te neem saam met dit, en dit is maar ook soos enigiets, jy word ook beter, maar daar word ook goed verduidelik en dan selfgerigte leer en lewenslange leerders, want soos ons almal weet is, tans ek self is besig met verdere studies en die hele kursus is aanlyn. Ek dink nog te meer gaan dit meer en meer aanlyn raak, soos ons kinders ouer raak. So die kans dat as jou kind in die laerskool nou is, dat hy op universiteit gaan wees, jy weet, fisies, gaan dalk nie te wees nie, jy weet, finansieel gewys ensovoorts, kan hy dalk sy graad aanlyn doen.
En dis te meer al hierdie vaardighede wat ons kinders moet aanleer. En ek wil jy kan enigiets aanlyn leer. Ek het honderde stories van mense wat ek ook ken wat hulle self verryk het en nuwe vaardighede aangeleer het, want die wêreld verander die hele tyd. Ek het nie gedink ek sal doen wat ek nou doen 5 jaar terug nie, toe ek voor 'n klas gestaan het nie. En so met nuwe vaardighede wat jy jouself aangeleer het, gaan nuwe deure oop en soos tegnologie ontwikkel, bestaan nuwe vaardighede die hele tyd. Nou, ons wil gou vinnig praat oor die hoe en die hoekom. So, hoe moet jy Wolkskool by die huis en dan hoekom moet jy Wolkskool by die huis? Nou, hoe? Alright, so die hoe is afhangend van die hoekom. Ons sal nou daaroor praat. Is die eerste keer ding is ons gaan saam met ons kinders moet hande vat. Dit is 'n nuwe ding hierdie. Dis nie iets wat hulle net dadelik gaan weet nie. Hulle gaan dit vinnig aanleer, maar dit is goed om dit saam met hulle aan te pak die eerste keer. So sit 'n paar keer saam met jou kind, maar laat dan toe dat hulle dit self aanpak. Moenie ons kinders onderskat nie. Daar's graad 1's wat op hierdie model werk. Hulle word in die digitale era groot en is vertrou mee. So ons kinders is vertroud om met 'n voor 'n rekenaar te kan sit, om 'n video te kan kyk, maar ons gaan saam met hulle 1 of 2 keer moet sit en sê, alright, dit is nou, kyk die video, kom ons maak notaatjies, kom ons kyk saam met die juffrou, en dan kan ons dadelik, kan jy hulle dan so begelei. Dit gaan jou 1 of 2 of 3 keer vat, en dan het hulle dit, en hulle weet hoe om dit te doen. Ek wil ook vra, in die chatgroep, vir die wat daar is, sit net wat se graad jou kind ook is. So, sit jou kind is in graad 4, 5, 6, alles tot by 12, dan kan ons ook so die verskillende goed aanspreek. Ja, daar is graad 1 wat baie maklik so sit. 7, 2. Ek wil net, kan ek byvoeg by jou lampies is, ons is geneig om ons kinders te onderskat, want ons het nie daarmee groot geword soos lampies gesê het nie. Ek het verlede jaar het graad 1 my tussen die oë getref en toe het ons nou natuurlik nou die inperking, wag ek praat nou van, ja, die skole het ons nou later verlede jaar begin. En toe tref aanlyn skool my tussen die oë en een kant freak mamma uit, want sussie moet nou graad 1 toe gaan vol aanlyn. En ek moet vir julle sê, ek het, en dit is nou waarvan lampies hierso praat, is ek het vooraf met haar gaan sit, en ek het al gewys, hoe mute jy, want hulle het Zoom gebruik, hoe mute jy, hoe sit jy video aan en af, hoe unmute jy jouself, hoe pause jy 'n video, wat jy kan die spacebar gebruik, of jy kan die play, en die volgende dag het sy aangegaan. Juffrou, sy het na die video's gekyk, sy kon pause, sy kon dit aanpause, en dis die lekker van die Wolkskool, is daar so 'n onderwyser letterlik in hulle sak. So, maak weer eens, ja, skep die tyd, en gebruik die geleentheid, lampies. Ons gaan mekaar in die rede val oor, ons werk al lank genoeg saam, dat ons so passievol raak hier oor, ons kan julle vir 3 ure besig hou, maar ons beloof ons gaan nie. Ja. Nee. So die skep die tyd en geleentheid is, pretty much wat dit sê, is, wanneer doen jy dit? Jy is voltyds, al 2 ouers werk, julle kom 5 uur, 6 uur die aand by die huis, almal is moeg, almal is hangry, hoe maak 'n ou rakende Wolkskool? En die groot ding met skep die geleentheid en skep die tyd gaan oor die hoekom. En dit is, die hoekom is afhanklik van, of afhangend van die doel, hoekom, jy weet, bepaal die tyd en die prioriteit van die hele ding. As jou kind regtig hoe kan mens amper sê, 'n agterstand, daar's iets groter fout. Ek noem vandag, toe ek en Marisa hieroor praat, is die hoeveelheid tyd wat jy spandeer om iets te doen, is afhangend van wat jy moet regkry. As jy die Comrades wil gaan hardloop, dan die hoeveelheid keer wat jy 'n week moet gaan draf, is baie meer, as wat jy net, jy weet, bietjie fiks wil bly. So die hoekom speel 'n groot rol hierin. So, as jy, so dit is die groot beginsel hierso, en kom ons gaan kyk nou na die paar hoekoms. So, byvoorbeeld, net hulp met huiswerk. Nou, soos julle in daai videoetjie gesien het, is daar baie frustrasies. So, ou Briek het 'n bietjie swakker gedoen, so nou wil hulle hom help met huiswerk. Nou, die groot ding is nou kom, my dogtertjie Mia kom by die huis aan, en sy sukkel met hierdie som, sy verstaan dit nie, en ek weet ook nie
wat is, verstaan die uitgebreide notasie nie. Ons doen dit nie in die hoërskool nie, ek het vergeet. So, dan is daar hierdie hele ding wat ons dan ewe skielik kan doen, wat ons Wolkskool kan nader trek. En dadelik, elke dag met haar huiswerk wat sy doen, is al die lessies uitgewerk, sy kan op daai lessie wat sy mee besig is, wat daai werk verduidelik, gou weer kyk en sy verstaan dit. En sy kan pause en sy kan play, want jy het nou al 1 of 2 keer saam met haar gegaan. En dis die lekker ding van Wolkskool, as jy daar onderwyser in jou sak, wanneer daar werk is wat jy ewe skielik, wat sy verstaan nie en ons huil of ons weet die frustrasie van huiswerk help nie, is weg, want ons kan gou die video kyk, dit vat jou 10 minute en dan het ons dit, ons verstaan wat gaan aan en ons kan aangaan. In die hoërskool is dit nog beter, want daai hoërskoolkind hoef nie vir ure nie. Ek onthou self, dan sit jy daar en dan jy nou vergeet of jy kon nie onthou, jy weet, hierdie somme of hoe dit gedoen moet word nie. Dadelik en dan weet jy net nie. Môre moet jy skool toe gaan en jy weet nog steeds nie en jy het gesik, die huiswerk kon jy nie eers doen. Nou kan 'n kind, hy kyk daai kort video van 10 minute en hy's reg om die huiswerk gedoen te kry. So daar's nie meer die ding van jy gaan weet skool toe met ek weet nie. En dit is ook nie elke dag nie. Wolkskool hoef nie in hierdie geval vir hierdie hoekom word dit gebruik wanneer jy dit nodig het. Dan is daar 'n hoekom vir haal die agterstand in. So as jy agterstand moet inhaal, dan het jy nou dalk bietjie meer prioriteit wat jy moet tot die dag lê vir dit. So as jy byvoorbeeld 'n agterstand moet inhou, gaan jy daar oor 'n naweek moet tyd skep en daai prioritisering van daai tyd moet maak. Dit is ongelukkig so as jy op daai punt kom. Dit is amper soos nou die dag het ek so 'n ding gelees wat hy sê as jy nie tyd maak vir jou gesondheid nie, gaan jou siekte jou forceer om te maak. En dit is dan nou amper half wat hier gebeur is. As jy agtergeraak het en hierdie toetsreeks wat verby is en jy het nou nie goed gedoen nie, jy gaan moet daai tyd maak dan, op sy sit, wanneer ook al, om vir jou gesondheid, jou akademiese gesondheid, tyd te maak, om dit in te haal. Die voordeel hier is jy betaal nie R150 wat baie goedkoop is per uur vir vir 'n ekstra klas as jy nou 'n one-on-one met 'n onderwyser sou gedoen het nie, maar jou kind het 24 uur toegang tot wonderlike inhoud om hulle te help om daai agterstande in te haal. En dan laastens nie laastens nie, maar ons het hersiening. Jy maak tyd om 'n agterstand in te haal. Dit is nou, dit is eintlik wat ek nou net oor gepraat het, maar ook daai hersiening wat lekker is jy kan voor 'n eksamen byvoorbeeld. Ons het aanlyn assesserings en ek gaan nou gou die platform deel. Die aanlyn assesserings gaan jy as ouer kry 'n verslag en dan daai verslag wys dan vir jou kind se vordering, maar die kind self kan hom ook monitor. Dis wat lekker is van hoërskool. Jou kind kan dan self al hierdie aanlyn assesserings voltooi van elke hoofstuk van wat hy mee eksamen skryf en dadelik het hy al 'n oorsig van wat weet ek nie. En in die laerskool kan jy dit ook handhaaf. In die einde, snaaks so net gevinnig, in die einde van die jaar het ons 'n voorbereidingseksamen vir meeste van die grade al klaar op wiskunde gelaai. So jou kind kan daai aanlyn assesseringkie voltooi en dan het jy 'n goeie idee van hoe voorbereid is jy vir die eksamen wat kom. En dan voorbereiding vir toetse en eksamens is natuurlik die grootte ook. Jy kan, want nou skryf jy aan die einde van die jaar oor werk wat jy in die begin van die jaar gedoen het. Ons kan nie onthou nie, so nou kyk ek net vinnig 'n paar van die videoetjies en ek is weer op datum as leerder. Net gevinnig, hoe help dit ons as ouer? En wat is ons doel hierin is, dit is om maar daai tyd te skep, om ons kinders te help om te prioritiseer, afhangend van die ouderdom van die kind, gaan jy meer en meer moet intree en hulle help met daai tipe goeders, om te sê, maar hoorie, ons het nou toetsreeks wat opkom, jy het swak gedoen met die eerste toets, waaroor was dit? Kom ons gaan kyk bietjie 'n paar van hierdie video's, of jy moet jou punte lig, jy weet, die hoekom, en hoe groot die hoekom is, bepaal hoeveel tyd jy moet prioritiseer vir dit.
ek sukkel my woord uit. Jy's reg daar. Ek wil net by sê is ons het ook vrae gekry dat hoekom is my kind in die aanlyn klaskamer by Wolkskool, maar ons hoor niks hier, daar's die boodskappe wat deurkom en so aan nie, maar op die ou einde van die dag, en ek net gou vir verduidelik en ons sal nou ook die platform wys is, weer eens ek gaan terug na daai steenpilare wat ek in die begin oor gepraat het. Die Wolkskool, as ek kyk hoe oulik is lampies julle. Die klaskamers, as die onderwyser dit nie gebruik om 'n boodskap of 'n opdrag te stuur nie, op die ou einde van die dag trek dit steeds verslae. So die onderwyser kan op hulle klaskamer gaan en gaan sien watter video's gekyk is deur die leerders, watter aanlyn assessering is gedoen en selfs ook die punte van die aanlyn assessering. En dis nou die lekker deel wat inkom is, dit gee dan vir die onderwyser onmiddellike idee en 'n prentjie van ek sien onmiddellik dat hierdie kind sukkel met faktorisering of met die periodieke tabel, want hulle daai aanlyn assessering gedoen en die onderwyser kan daai verslag dan trek. So dit is hoekom hulle aan die aanlyn klaskamer behoort. Sekere skole gebruik daardie, sekeres doen nie, maar jy as ouer gaan ook elke 2 weke, elke week kry jy ook 'n vorderingsverslag van jou kind. Lappies, is dit 2 weke nou of 'n week? Ek dink is elke week. Ja. Goed, en dan kan julle ook natuurlik die vordering van jou kind sien op as gevolg van daai aanlyn assessering wat hulle gedoen het, die video's wat hulle gekyk het, die werkkaarte wat hulle afgelaai het of dan die werkboeke wat hulle afgelaai het. Lampies, wat maak jy nou? Ja, ek wil net vir hulle wys gou wat die onderwysers sien. So ek moet net gou hier So die onderwyser kan dan, en dit is onthou, hierdie is informele assesseringkies. Dit is nie formele assesserings, dit is vorderingsverslae. Ek noem dit altyd dit is my stroper. So vir 'n onderwyser is hierdie soos 'n stroper. Ek het 'n pel wat hy's 'n besproeiingsboer. So wanneer hy stroop, dan spoeg hierdie ding vir hom 'n hele ronde sirkel uit van sy land. En dan is dit van donkergroen tot geel wat hy dan sien ton per hektaar wat hy dan nou stroop. Maar dit is baie kleiner opgedeel en dan weet hy nou waar hy waterskade kry en waar moet hy kunsmis gooi en waar moet hy ekstra goed inwerk. En dit gee hom 'n aanduiding van wat aangaan. En dit is presies wat hierdie doen. So soos julle hier kan sien, hierso is dit wys sy die video's gekyk, maar sy het nie die assesserings voltooi nie. So die onderwyser kan dadelik sien of die kinders hulle video's voltooi het. Jy as ouer kry ook so 'n verslag van jou kind om te kan sien hulle het nie die video's gekyk nie, hulle het ook nie die assesserings voltooi nie, maar wanneer hulle dan nou wel toetse video's gekyk het, dan sien jy hulle het die video's gekyk, maar hulle het nie baie goed gedoen in die assesseringkies nie. So dan kan 'n ou sê, maar hoorie, ons moet nog bietjie aandag gee aan hierdie afdelings. Kom ons spandeer nog 'n bietjie tyd op hierdie. Kom ons doen die oefeninge in die werkkaarte. En ek wil gou daarso vir julle dit wys. So as ouer, so wat staan jou, wat se voordele het die Wolkskool vir jou by die huis? So wanneer die hoekom is om ons te help met huiswerk of hersiening en hoe groot daai behoefte is bepaal hoe baie tyd, ek sê dit weer, hoe baie tyd jy daaraan moet spandeer en hoe baie jy dit moet prioritiseer. So baie keer is dit nie lekker nie, maar ons moet dit doen, want sissie, jy gaan die graad dryp, want jy het nie jou wiskunde, jy's op pad af onder toe, of dalk is dit net, hoorie, ons sukkel met hierdie sommetjies, hoe doen ek dit? Nou ek wys julle nou net sommer graad 8, so, of ek kan kom, daar's baie van julle wat in die laerskool ook is, so ek noem dit gou vinnig, jy kan jou graad verander. So as jy baie sukkel, dan kan jy 'n jaar teruggaan, so jy kan jou graad verander na enige graad toe. Ons kan sê maar graad 5 toe gaan. Lampies, ek dink wys net gou weer, so 'n mens gaan na tuis toe of na jou onder jou foto, na my profiel, dan gaan sê verander graad en dan kies jy jou graad daar. So as jou kind byvoorbeeld met breuke sukkel, kan jy die jaar teruggaan en miskien graad 4 breuke gaan doen of graad 7 breuke gaan doen, net weer as daar ergens 'n bousteen van daai konsep weg is of
of hulle nie heeltemal begrip daarvoor toon nie, gaan terug. So jy kan tussen grade rondspring. Jy kan, en dit is juist met daai doel, en jy kan jou kind, as hy regtig goed doen, en jy wil hom bietjie push, kan hy vooruitwerk ook. Dit is, ons wil kinders wat agter is in laat haal, en kinders moet vlerke hê, dat hulle kan vlieg. Nou net gevinnig, jy sal sien, daar is jou hulpbronne, nou hier en daar's werkboeke, wat jy dan kan aflaai. Hierdie werkboeke is baie oulik. Julle sal, ek sal nou 'n voorbeeld van graad 5 werkboek sien, wat jy kan aflaai, en wel, hy's tot gehyperlink, so jy kan net klik en dan vat hy jou ook na die afdeling toe. Hierdie loop hand aan hand saam met die video's. So as jy wil deur dit werk, byvoorbeeld kom ons sê die hoekom jy moet Wolkskool is, want my kind moet laerskooltaal se werk inhaal, want hy het 'n 2 gekry of 'n 1 gekry. Dan print jy vir hom hierdie werkboek en dan skeduleer jy tyd, al is dit sleg, maar 5 uur is mamma by die huis kom. Die eerste paar keer gaan jy dit saam met hom doen, maar daarna kan hy sit en dit self begin doen, maar hy spandeer 'n bietjie tyd om deur video's te kyk en die notas saam met die juffrou, en hierdie is juffrou Hildegard, die video's dit in te vul, en dan as jy dit ingevul het, dan sal jy sien, is daar 'n aanlyn assesseringkie wat hy kan voltooi, en dan is daar ook oefeninge wat hulle kan doen. So, hier is 'n oefening wat gaan oor die videoetjies wat hulle gekyk het om dit te oefen. Vir die laerskool, as jy as ma die memo wil hê, dan dink ek, dan mail jy ons net, stuur net vir ons 'n e-pos, ons gaan die kontakbesonderhede aan die einde ook net weer vir julle gee. Stuur net vir ons 'n e-pos, dan stuur ons vir julle die memorandum. Die rede hoekom die memorandums nie op die platform beskikbaar is nie, is vir laerskool. Vir die laerskool, ja. Druk die skole ons werkboeke, so hulle gebruik dit as werkboeke in die klas. Nou dit defeat die objects, kies vir my Engels, dat wanneer die memorandums beskikbaar is, want dan gaan die leerders net die antwoorde so afskryf. So, ons haal dit net eers af, so dit is beskikbaar vir julle. Julle kan ons net 'n e-pos stuur en ons stuur die memorandums aan julle aan. Soos julle ook kan sien, hier is hoe maak mens, ons het al 'n bietjie 'n leiding oor hoe jy te werk kan gaan om die werkboeke te gebruik prakties, om die lesnotas te voltooi, gaan mooi deur jou lesnotas, maak seker jy het alles mooi verstaan, vra indien iets onduidelik is, as jy onseker is, het jy nog jou werkboeke en ons handboeke ook wat jy kan gaan, maar laai asseblief hierdie werkboeke af en dan kan jy dit gebruik. Jy hoef nie noodwendig die werkboek te print nie. As jy voel dis te veel en is te veel bladsye en ek weet drukwerk kos deesdae baie geld, dan kan jy net 'n ekstra kry 'n A4 werkboek, 'n gewone skrif. En dan laai die boek af en hulle kan op digitaal die boek sien en dan nog steeds die bewerkings of dan die notas soos hulle die video's kyk in hierdie skrif doen. So jy het nie noodwendig nodig om op die boek te druk vir hulle om dit te kan gebruik nie. Nie elke vak het boeke nie. Party van hulle het werkkaarte wel wat by dit is. So baie van die vakke het se lesse het byvoorbeeld 'n werkkaart wat jy dan nou aflaai en die memorandum. So dit is nie die groot vakke soos wiskunde en wetenskap het werkboeke. Maar ons is in die proses om dan nou vir al die vakke werkboeke te omskep, maar almal het ten minste 'n video, 'n werkkaart en 'n aanlyn assessering wat jou kan help. Ek wil net gou vinnig ook vir julle wys. Nou nie almal het altyd rekenaars by die huis nie en party van julle is seker besig om ons op julle fone te volg. So wat ons daar doen is ek net gou hier share daar, yes. So ek gaan share net ons het die toepassing of die app ook Wolkskool app, maar net 'n belangrike ding is jy moet eers 'n profiel net op die platform gaan skep voordat jy met dieselfde inteken besonderhede op die app dan kan inteken. So onthou net eers gaan skep net eers die profiel op die platform en dan gebruik dit vir die app. As hy. En daar is ons. So as jy nou jou foon het, dan laai jy die Wolkskool app daar regs bo sien julle is my Wolkskool toepassing.
afgelaai. En dan as jy hom oopmaak, moet jy net inteken. Nou jy moet eers altyd registreer op die webwerf self en dan as jy klaar op die webwerf geregistreer het, dan dan teken jy met daai besonderhede in op die toepassing, op die app. Alright, dan is dit presies, hierdie ding werk baie lekker ook, is jy kan sien, jy kan klik daar linksbo, dat jy tuis of jy het inhoud, ek is toevallig ook op graad 5, maar weer eens, jy kan regsbo klik, en jy kan ook jou graad verander. Hierdie is uit en uit ook lekker vir by die huiswerk, want daar is nie klomp, julle het nie altyd laptops nie, jy is ma moet nog seker werk doen dalk, of pa het werk om te doen, so die laptop is besig, so dan kan jy op enige slimfoon, kan jy die toepassing aflaai. Wat ook lekker is as jy probleme het met internet by die huis, kan jy by die werk, byvoorbeeld van die video's aflaai klaar, en dan, as jy daai video's afgelaai het, hierso wys dit nou net my gunsteling materiaal, wat ek nou klaar afgelaai het, maar wanneer jy gaan by inhoud, en ons gaan sê maar na wiskunde toe, dan sal jy sien, jy kan ook jou boeke hier aflaai, maar dan gaan jy daar regs, sien julle, is dit so oranje wolkie, dit laai hom af, hy hou hom vir 7 dae op jou foon, en dan delete hy hom outomaties, om weer spasie te maak, maar jy kan dan video's aflaai, wat jy dan kan kyk, wanneer jy nie internet het nie. Hy vat 'n klein bietjie internet, net om in die app in te kom, wanneer jy by die huis is, maar dan kan jy daai video's wat jy gedownload het, wat afgelaai is, dan nou kyk, dan kan jy soos die internet dan nou afskakel, dat jy nie 'n mobile data gebruik, as dit 'n probleem mag wees, en jy het dalk by die huis, by die werk, internet, en soos jy kan sien, as jy dit draai, dan kan hy ook vergroot, maar Zoom het 'n funksionaliteit ingebou, dat ek nie nou vir julle dit kan wys nie. Ja, sien jy, hy wil nie die content wys nie. Daar gaat hy. So in hierdie video gaan ons bietjie kyk na algebraïese uitdrukkings, maar spesifiek na die hele getalle. Okay, jy wil nie groot gaan. Maar anyways. Okay, so dan kan hulle dit by die huis kyk. En dit is dan nou hoe jy jou toepassing kan gebruik by die huis. So in hierdie video gaan ons bietjie kyk. Okay. Ja, nee, hy gaan nog aan. Alright, en dan wil ek screen 2 geweer share. Alright, maar nou die laaste ding wat ons met julle gou wil praat, is oor die digitale wêreld waarin ons kinders verkeer. En ons kinders, en ek en Marisa ook, ons het dit, julle sal dit in die video ook hoor, ons is die eerste generasie ouers hier, wat met digitale goed, ek bedoel, die hoeveelheid goed wat ons gesukkel het mee, om te cope met die ontwikkeling van tegnologie, het in die laaste ruk verskriklik gevorder. En baie van julle is laerskoolmammas ook, maar daar so wat ek gesien is 'n graad 12 ook. En ewe skielik het ons kinders het slimfone wat nou ewe skielik baie slim geraak het. Tegnologie het verskriklik vinnig en ons het nie groot geword met dit nie. So hoe nou? Ek bedoel, daar is nie 'n resep wat jy kan sê dis so en so nie. So ons het as Wolkskool het ons gaan hande vat met Be in Touch. En hulle het vir ons hierdie video spesiaal gemaak. Luister asseblief, kyk wanneer is hulle webinars, want ek gaan verseker inteken op daai webinar ook. Maar kom ons speel dit. Ons het net 15 minute en die video is presies so lank. Hello and welcome everyone from the Wolkskool community. It is fantastic to be with you today. My name is Josh Ramsey from Be in Touch. And in this brief 15-minute little segment, I'm going to be talking to you as concerned parents about why you should be aware of what your children are struggling with online. We're going to try and make it a lot of fun, and I'm going to try and make it as engaging as possible. And I'm going to be showing you a little video in a moment that's really going to help you understand why online parenting is so important. Before I start, I just want to say a massive thank you to the team over at Wolkskool for taking an interest in this important aspect of what it means to raise a child these days. And it is so important that we're on the same page when it comes to making sure that not only we are providing the best quality of education for children, but also that parents are empowered to make sure that they are taking their online parenting
demands very, very seriously. So thank you so much for being with me today. I am one half of Be in Touch. Kate Farina is my co-founder, where we are family digital wellness experts, and we work to make sure that children are safer and saner online. It is our mission to make sure that children use technology in a productive way, in an empowering way, and not in a way that is simply going to expose them to online risks and the harms that do exist. Now, online parenting is just something that, as the first generation of parents that are raising children in this kind of digital environment, that we just have to be aware of. So instead of me trying to encapsulate this or talk about it very succinctly in a short amount of time, I'd like to show you a very brief video that is going to help paint that picture about why online parenting or digital parenting is so very important. And then we're going to talk a little bit about what South African children are struggling with, and we're going to go through our 8 steps to how you can take your digital parenting role into the future and making sure that your children are safer and saner online. So let's watch this video, and I'll be back with you in just a second. A long time ago, families were in communities. They were local, they were small. I was born in the very depths of the Great Depression. I was foot to work, carrying wood, carrying water. I knew how to shell peas. I knew how to break beans. We still didn't have electricity. I have 2 Instagram accounts. I used Instagram, Snapchat, and TikTok. TikTok and Fortnite. I can just scroll for hours on end. 11 hours a day. It's been 8, 9. Maybe like 12. It's actually been a way that we can keep track of them out there in the real world where things really are scary. The lives of kids were sort of changing slowly for a while. And then all of a sudden, most kids were able to get on social media, and that's when everything skyrocketed. The rates at which they're experiencing problems continues to increase. We also know that the teen suicide rate increased 56%. Last year alone, we received over 18 million reports of international and domestic online child sexual abuse. Have traded a false sense of safety and security for actually putting our kids in riskier situations. I call it the race to the bottom of the brainstem. So it starts with techniques like pull to refresh. Pretty much every guy has like an addiction to it, but no one talks about it. But it's just faster now, and it's younger. Well, yeah, like nudes of girls go around to school all the time. At the beginning of the year, there were multiple suicides before school even started. There were men that wanted to talk to children at all hours of the day and night. On Snapchat, one thought it'd be a funny idea to talk the other one into committing suicide, and she didn't. She's dead. After about 6 weeks, we were able to crack his phone. Kids right now are going to experience the worst of what we're going through. I love that. Do you think your parents know that this happened? No, my kid won't do that. My kid would never. My kid's school isn't like that. You're wrong. Because what they see, they feel neurologically compelled to do. Right now, we're effectively living in an experiment. How is this going to affect us? We'll find out. Now, parents, if you're anything like me, I'm a parent myself, that video would have just instilled a whole bunch of fear and anxiety, and I might want to go and grab my child's phone, or it might get the response of, well, these are American children, that's an American context, South Africa is not like that. But what I want to do now is just take you through some of what we're seeing in our schools. We work with schools all around South Africa of all various different cultures, and we see across the board that there is a reason to be concerned. And I need to give you this full picture so that you as a parent can make sure that you're having those difficult conversations and helping your children with setting boundaries with how they use their devices. So I'm going to jump off the screen in a moment just so I can show you all the statistics that we've gathered. Now, we have gathered statistics from over 1,500 children, and we're very excited that Wolkskool is bringing this information to you because it shows that they're taking this seriously. We're seeing that children have access to their devices, that they're on social media, that they have these phones in their bedrooms at night, and there's very few parental controls on them. We know that cyberbullying and stranger contact happens late at night. So this is a pure recipe for the kinds of exposure that we're seeing. Over here, you can see
that bullying is happening late at night, that almost a third of all children have said they're being bullied, that they're being bullied via social media, and a very big concern is that stranger contact happening again via social media. We're also seeing incredible rises in pornography exposure. So by age 10, over 22% have seen pornography. If you take that up to 16, 17, we're all the way up to 62%. And a lot of it is happening in our homes, which means we need to be doing more as parents. Self-harm is also on the rise, where children are talking about using that as an opportunity to deal with anxiety, deal with depression, and they've seen others, 36% of them have seen them doing it, other children doing it online, and 37% thought of it themselves. Because of the pornography, the exposure that we're seeing, the sending of nudes is becoming more and more normalized. Up to 10% or around 10% have actually sent them, but over 30% of them have been asked to send them, and over 30% have been sent those nude pictures. Now, parents, as we talk about this conversation, it's important to understand that both schools and parents need to be standing together to protect children online, to make sure that they are safe. We don't want our children to fall through the safety net that schools and parents need to hold together. But parents, you have to understand that there's only so much that schools can do. As Wolkskool is bringing you this information, that's clear insight that they are taking up their side of the safety net. And we're looking forward to further collaboration with them to make sure that you have everything that you need in your parenting toolkit. On your side, parents, you have to be there to protect and guide your children. And I know what you might be thinking. How are we supposed to do that if our parents didn't show us how to do it? And that's true. You are the first generation of parents to struggle with this whole idea of online parenting. That's why we've got these 8 steps to family digital well-being. I'm going to take you through each one of these steps. And remember, today is just an introduction. We've only got about another 10 minutes to explore these ideas. But don't worry, we've got lots of webinars, resources, newsletters, and a bunch more that are going to make sure that you have everything that you need to be an active digital parent. Now, step 1 is that it starts with you. You can't help your child if you're not helping yourself. So make sure that you're aware of your own screen time, and definitely use iOS screen time or Android digital well-being to check out your own stats on how you're doing, so that you can start from a place of power in yourself and then help your children. Number 2, creating a family digital alliance. This is simply an agreement where you have made it clear about what the rules of technology are in your home. Check out our resource tab, and I can send you, if you go over there, you'll see the family tech rules template, which is basically a poster that you can print and put on your fridge to make sure that you're clear about when it's okay to use devices and where it's okay to use devices, and what happens when you break the rules. Because it will be a win. It's far too hard to keep it perfect all the time. Number 3 is modeling those habits to your children, talking to them about why you use devices and the difference between fun and functional screen time. Screen time is not going anywhere because schools are now relying on technology to deliver their education goals. So we have to be empowering our children with understanding the difference between fun and functional screen time. Number 4, an absolute no-brainer. You have to have parental controls in place in your home. There are some free versions. We recommend paying for a premium version, and I'm going to talk to you about 2 of them in the last few minutes on this webinar. You need to make sure that your children are protected when they go into their digital landscapes, and you have digital sensors to monitor them as they go along. It is important that you don't fall into the trap of thinking that it is their privacy that you are protecting by not having parental control. It is not. There is no privacy online. And if somebody else has access to your child, that means that you need to prioritize their safety above their privacy. Remember that when you give your child access to the limitless world of the internet, you give the limitless world of the internet access to your child. Number 5, understanding parental controls, or understanding age restrictions. Apologies. We rely on a fantastic resource, commonsensemedia.org. You can go and research all of the apps, games, series, movies that your children are asking
you for access for, so that you can get the real age guide. Don't rely on the app stores. They are not set up with your child's welfare in mind. Number 6 is changing settings. We have to understand that devices are created by adults for adults, and that you need to spend the time to lock down your child's device to ensure that they are safe when they use it. Again, check out the resources that we have. We have some settings guides there, and I'm going to give you some great next steps on how we can join you on this path together. Number 7, check out those devices. Check out, know the passwords to get into them, whether it's a screen lock or an account password to get into an app. You need to know that you have access to check up on your child, just like if they came back from a friend's sleepover and looked really depressed. You phone that other parent and you say, what happened? Tell me what's going on, so that you can talk to your child. The top tip here is to make sure that your children understand that their devices are loaned to them, not owned by them. And so there are certain rules that they have to follow. Number 8, and the last step, is join in on your child's online world. Get curious about the apps that they use, the games they play, how they are using technology. It's a natural thing that our children are interested in technology and want to understand it, want to explore it. They are naturally curious. And as a parent, you need to be guiding them through the choices that they will make on that platform. I know there's been a lot of information in a very short amount of time right now. And so I want to make sure that you understand that you can come to Be in Touch with any question. And we've got a bunch of resources available to make this easier for you in your journey to digital parenting. We've got apps and settings guides and some webinars that I'm going to tell you about in just a moment. Our top technology tips are that you get those rules clear in your home, that you get parental controls in place, get those devices out of bedrooms at night. Tired brains and tired bodies make bad decisions when cyberbullying is prime time. Keep checking in and checking up. When it comes to being alerted, we recommend Bark or Griffin. These are both fantastic options to keep your children safe in your home and on the go. Bark is fantastic for social media accounts. It uses an AI technology to monitor what your child is doing, send you notifications if something's of concern, and of course, it is able to give you those next tips on how you talk to your child about the area of concern. Very good news for Wolkskool parents is that it is functional in Afrikaans as well, which is absolutely fantastic. The Griffin router is a set and forget router controller device that you bring into your home, and it makes sure that all of your smart devices are being locked down and filtered. We're going to partner with you to be in the know, so head on over to beintouch.org.za, and in particular, I recommend you check out the webinar page where we have 3 to 4 webinars a month. This month alone, we've got YouTube, device settings on devices, and Discord, and there'll be many more. So make sure that you head over to beintouch.org.za/webinars. You just go to the homepage and click on events, get straight through to our webinar page. You can sign up for a webinar there. You'll have much more than 15 minutes where we'll unpack 8 steps and what you can do to keep your children safer and saner online. Head on through to our shop where you can see books, charging stations, alarm clocks, other ways in which you can make your child's digital world a bit safer. And follow us on social media, because it's a great way to stay up to date, late and breaking news on what it means to be a fantastic digital parent. So again, your first step is to head on over to our webinar page and sign up for a webinar so that we have your details and we can send you more information about all the things that I've spoken about today. I want to thank Wolkskool so much for being an active participant in what it means to take up the call to online parenting and making sure that our children are safer and saner online. Sure. Ons sê baie dankie julle. My hare staan regop. Ja, ek moet sê ek het lank met Josh probeer om Wolkskool mooi uit te spreek, maar die man sukkel. Ja, julle ouers probeer, kom ons gee, ek dink as julle wil video,
kom ons, ek wil gou iets probeer, asseblief, ek wil gou 'n foto neem, so wil julle nie asseblief gou julle video aansit, asseblief, sit gou julle video vir ons aan. En dan as daar enigiemand wat 'n vraag ook het. Julle kom nog. Okay, lampies, ek dink jy moet net gou nie, al jou share gou af, laat dit gou mooi. Ja, natuurlik, ja, daar is hy. Daar is hy. Okay. Kan ek gou 'n foto neem? Wag, hier's nog heel wat. Sit gou video's aan asseblief julle. Ons almal het 'n lang dag agter die rug, moenie bekommer oor dit nie. En unhappy, ek besef ons het die webinar gereël in unhappy ouers, ons het om verskoning. Is daar enige vrae wat kom Suzette, sit aan jou video. Carmi. Okay, gou vir ons 'n foto neem. Gaan julle sê cheese? Ag julle, kom ons laat ons gou kans vir vrae. Ekskuus, ons het nog 'n minuut oor. As enige iemand vra. Ja, as jy wil tik in die chat of die kletskamer, asseblief vra vir ons vra, as jy jou klank wil unmute, asseblief doen dit, ons is hier om julle te help. Ja, daar is vir graad 2 ook werkboeke en julle kan dit ook elektronies doen. Dit is die slim boekie reeks. Ja, ek gaan gou vir julle die e-posadres. Ek gaan neem sommer 'n foto van die skerm. Ek gaan dit gou deel want ons WhatsApp nommer is ook nou daar. So as julle met enigiets, as al enigstens iets is wat julle mee vasbrand, asseblief stuur 'n boodskap. Moenie sukkel nie, laat ons eerder help. So neem gou daar, wys dit lank. Hoor, heel eerste ene, ek sien. Ja, net daar is ons WhatsApp nommer ook. So neem sommer 'n foto van die skerm en dan asseblief kontak ons. Ons waardeer dat julle vanaand saam met ons tyd spandeer het en asseblief as daar iets is, dat weet ons. Ja, Cindy, ja. Stuur 'n e-pos, ek het my login details verloor. Ons kan jou help daarmee. Met jou login details. Jy sê maar net wat jy mee geregistreer het, soos jou ID-nommer en dan gaan ons jou kan help wat dit dan betref. Ja. Jou e-mail en ID van die kind. Ja. Ja, onthou net dat wanneer jy die profiele skep, dit vra daar vul jou besonderhede in op die eerste bladsy en dis die leerders jou kind se besonderhede, met ander woorde hulle ID-nommer. En hoekom dit belangrik is as jou skool 'n Wolkskool skool is, dan word hy gekoppel aan die skool en jy hoef nie die betaling te maak nie. So daai is belangrik. Cindy, dis 'n groot plesier. Julle is al enige vrae nog. Carmi, ek vergewe jou dat jou video nie wil aan nie. Dankie. Ek hoop julle het net so baie soos ons geleer met hierdie hele ding. Ek hoop dit het vrae beantwoord oor die Wolkskool wat julle gehad het. Dis 'n plesier, Sonja. Daniel is 'n bietjie laat. Groot plesier julle. So niks meer vra nie. Ja, WhatsApp of e-pos, enige wat vir jou die maklikste is. Groot plesier. Ag, is lekker ons die volgende ene, maar ons gaan nou vanaand herhaal, so die volgende ene ja, die volgende ene is die 12de April. Ek sien iemand het bietjie laat ingekom, ek weet nie. So Nikkie, die volgende ene is die 12de April, maar ons gaan op die einde na die 3 weke gaan ons 'n video beskikbaar maak van hierdie wat jy dan van vooraf net kan kyk en al die inligting kan kry. Asai, dankie julle. Julle moet 'n lekker aand hê. Dankie julle, lekker aand en voorspoed vir die tweede kwartaal. Ons is reg. Alright, bye. Lekker aand. Ek dink ons kan maar afsit. Ja. Dankie julle, bye. Bye.